In 2025 is daar baie ongemaklike waarhede oor die Suid-Afrikaanse regering op die internasionale verhoog ontbloot. En hierdie nuwe verslag van AfriForum met die titel Die wêreld moet weet, is net die nuutste onthulling oor wat in Suid-Afrika regtig aangaan. Daar's baie ontkenning vanaf die ANC se kant af. Baie van die kwessies wat bewys word in hierdie verslag van AfriForum, sal die ANC sê bestaan nie, waar hierdie verslag bewys hulle bestaan. En dis hoekom AfriForum dit gepubliseer het vandag. Die verslag kan gevind word by www.diewêreldmoetweet.co.za en dit dek 'n wye reeks van kwessies, van onteiening sonder vergoeding tot Kill the Boer tot raswette in Suid-Afrika, en dit is tot voordeel van die hele land dat die wêreld weet wat in Suid-Afrika aangaan en hoe die regering besig is om nie net minderhede te teiken nie, maar om ook menseregte skendings te pleeg en om beleide in plek te sit wat alle Suid-Afrikaners negatief affekteer.